Verwarring, jy wonder wat gaan aan. Kom ek wys vir jou hoe word daar gedeel met mense wat teen hierdie persoon opstaan. En hy aanhou deur rubbish te praat op TikTok en dan hardloop hy weg van dit, dan bly hy doodstil oor dit asof dit nooit gesê was nie, en dis die beste taktiek van die duiwel, want hy het nie iets veel om mee te speel nie. Hy's gewoond mense afhak en mense uithaal en op die einde van die dag hulle te beledig. So Arendtjie, Elias, kapokhoendertjie, want jy wil nie Barend genoem word. Ek weet nie of jy nie van jou pa se werk hou dat jy jou Barend genoem het nie, maar jy wil als wees behalwe jou naam. Ons gaan vir hom bly ry. Ons gaan vir hom bly ry. En dan kan hy nie eers die woord Jaffa, Shua of Jaffa uitspreek nie. Java, Java. Klink so plat soos wat dit voorkom. Java, Java, Java. Hy wil klink soos 'n Jood, jy sien? En hy weet nie hoe nie. Hy is besig om agterdog te skep terwyl hy weet waar die kerk sit, maar hy weet nie waar die klok hang nie. Want hy hoor iets, maar hy weet nie regtig. Hy werk op gissings, want hy werk met mense wat half oningelig is. Arendtjie, jy moet vergeet om vir jou mooi naampies te gee. Bly by jou naam Barend, jou geboortenaam, want jou vlerkies word uitgetrek. Dan loop jy soos 'n kapokhoendertjie op die grond, man. Jy sien, dis hierdie opinie en hierdie groot gewaandheid van alles waarom alles gaan. Jy skep agterdog en jy is soos 'n kat op 'n warm plaat. Jy is so selfvoldaan. Klim van my rug af. Birds of a feather, they flock together. Wat sê jy doen? Jy's mos nou slim in Grieks en Hebreëus. Kom aan, kom nou. Arendtjie, wat eintlik Barendtjie is, as jy enige guts het. Ek weet nie of hy dit eers weet nie, maar elke keer wat jy nog jou mond oopgemaak het, het jy 'n bloedneus gekry. So ek sal sê of jy hou van sla of so nie, is jy regtig stupid. Jy verkies om sensasie te kry of te verkry deur 'n klomp snert te praat. Kom ons kyk hoe ver gaan jy hou. Ek het snert gepraat. Wel, iemand het nou die dag 'n ding geskryf oor jou gitaarspel, soos ook nie wat jy dink dit is nie. Tot wanneer toe gaan jy hardloop en wanneer gaan jy ons blok? Na die pak sla wat Arend Botha, ek moet eintlik sê Kapokkie Arend Botha, want sy vlerkies is uitgetrek. So van vanmôre af is jy nie meer Kapokkie Arend Botha nie. Jy's Bobbejaan Arend Botha. So jy erken jy's 'n Bobbejaan. Vriend, wys jou min weet jy. Gebruik jy 'n common prentjie. En dis tipies soos wat ek gesê het, jy bedien kinders en jong mense. En vanmôre lag hulle ha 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 ha. Want hulle besef nie Arend Botha het nie sy mond oopgemaak om een van die goed wat ons gevra het te verduidelik nie. Wys my watter Bobbejaan Bybel gebruik jy om jou Hebreërs uit te leer. Want daar was